Môre sê dis woensdagoggend. Dankie vir die voorreg wat ek het om weer 'n tydjie saam met jou te kan spandeer. Volgende wil ek bietjie gesels oor skaduwee. Skaduwee is een van die dinge in die lewe wat vir my fascineer. Elke keer as ek na 'n foto kyk met skaduwee of self 'n skaduwee in die natuur raak sien en waarneem, staan ek verstom oor die verskillende moontlikhede wat daar is om na skaduwee te kyk. Ek weet vir baie is skaduwee iets wat 'n ou voor versigtig is en bang is en dat skaduwee soms geassosieer word met dit wat die moontlikheid inhou van iets om my bang te maak. Maar as ons die Here se woord vat, dan het skaduwee 'n totaal ander betekenis. Hoekom raak skaduwee my op die oomblik en hoekom is dit vir my vanoggend belangrik genoeg om dit met jou te deel? Ons oudste kleinkind het verjaar en een van die geskenke wat sy gekry het was die van pappa en mamma en dis 'n fiets. Nou ons kinders het die dapper besluit geneem om te sê ons gaan haar leer om hierdie fiets te ry sonder daardie twee wielietjies agter wat dit makliker maak. Sy gaan van die eerste oomblik af die fiets sonder daardie wielietjies kry en sy gaan leer om fiets te ry met net sy gewone twee wiele. Nou ek het nie daai dapperheid gehad toe ons kinders leer fietsry het nie. Hulle het maar met die twee wielietjies begin. Maar uit dit kom vanoggend se midweek dan en die hele rol van skaduwee. Wat het gebeur? Papa het haar in die straat gevat en hy het begin om haar dan nou eers vas te hou aan die saal. En daar het 'n stadium gekom wat hy vir haar gesê het, Sissa, papa gaan nou los, maar jy is nou op jou eie, jy moet nou self ry. En terwyl hulle met hierdie proses besig was, het hy vir haar gesê, Sissa, onthou, papa is altyd naby, moenie bang wees nie. En toe antwoord sy die volgende en sy sê, papa ek is nie bang om alleen te ry nie, want ek kan aan jou skaduwee sien, jy is sommer net hier by my. Sy skaduwee het so geval dat sy waar sy sit in die handvatseltjies vashou, voor haar 'n stuk van sy skaduwee kon sien. En sy het besef, al is ek op my eie, al hou ek hierdie handvatsels nou vas, al trap ek nou op my eie, is ek nie alleen nie. Wat die skaduwee sê vir my, papa is by my, hy is naby. So die oomblik as ek onveilig voel, gaan hy onmiddellik weer myself vat en ek weet ek is veilig. Die drie gedeeltes in die Here se woord wat ek vanoggend met jou wil deel, gaan ek vinnig sommer net vir ons lees. Psalm 91 vers 1 sê, hy of sy wat in die skuilplek van die Allerhoogste sit, sal vernag in die skaduwee van die Almagtige. En hierdie hele gedeelte gaan daaroor dat ek en jy as kind van die Here veilig is, kan staat maak op sy beskerming, omdat ek en jy in wese in sy skaduwee sit. Sy teenwoordigheid is oor ons. Psalm 121 vers 5 sê, die Here sal jou beskerm. Die Here is jou skaduwee aan jou regterkant. Weer eens die gedagte van die Here se nabyheid is so werklikheid. Ek staan in sy skaduwee en ek kan staat maak op sy beskerming. En 'n laaste gedeelte, Jesaja 51 vers 16. Ek het vir jou gesê wat jy moet sê en ek het jou beskerm in die skaduwee van my hand. So hierdie gedeelte gaan so treekie verder. Die Here se nabyheid is so naby dat ek en jy nie net in sy skaduwee leef nie. Ons leef in die skaduwee van sy hand. Hoe naby moet hy wees dat sy hand se skaduwee my en jou oordek en sy beskerming waarborg? Waar laat dit my? Net op twee plekke. Die ene plek van dankbaarheid, om net weer te besef, sjoe, die nabyheid van die Here is so werklikheid, ek kan die skaduwee van sy hand in my lewe beleef. En dit troos my. Troos my om te weet, maak nie saak watter tree ek gee,
wat er paai ek op die oomblik stap nie. Hy is so naby dat ek myself in die skaduwee van sy hand beleef. En dan terug na dit wat klein Kara beleef het met die skaduwee van Hennie wat sy sien. Die vraag is, wie leef in my skaduwee? En wie beleef in my skaduwee beskerming, veiligheid? Wie is in my skaduwee en die teenwoordigheid van my skaduwee, die nabyheid van my skaduwee, bring 'n kalmte en 'n rustigheid. Dit sal met my goed gaan. Want dit bring 'n groot verantwoordelikheid. Dat die Here ook vir my en jou plaas in mense se lewe en ek en jy spreek woordelik 'n skaduwee oor hulle lewe gooi. En die vraag is, beleef hulle dit? Dat my en jou skaduwee, my en jou teenwoordigheid in hulle lewe vir hulle beskerming bied, die versekering, ek kan maar die aanvatsels van my lewe vat. Hy of sy is in my lewe en wanneer nodig sal hulle sommer net die saal gryp en my staande hou. Ek sal nie faal nie. Ek het 'n behoefte om vanoggend vir die Here dankie te sê, maar ook om vir die Here iets te vra. So kom ons doen dit. Here, wat 'n voorreg om te kan leef in die skaduwee van die hand. En daarvoor wil ek vanoggend dankie sê. Dankie Here, dat U nabyheid so werklikheid in my lewe is, dat die skaduwee wat ek ervaar, die van U hand is. En dit beteken U is naby my. Maar Here, dan ook, gee my 'n sensitiwiteit om te besef wie leef in my skaduwee. Wie plaas U so naby my dat ek die verantwoordelikheid het om die skaduwee wat U in hulle lewe wil bring te wees, te versinnebeeld. Here, gee dat my gedrag sodanig sal wees dat my skaduwee vir hulle veiligheid simboliseer, beskerming en 'n gerusheid bring. Lei my daarin, Here. In U naam. Amen. Ja, ons kom by die uitdaging van die week. Tweeledig. Here, aan die een kant, leer my om te leef in die skaduwee van U hand. Leer my om opnuut waardering te hê van die feit dat U nabyheid vir my 'n kalmte kan bring, ongeag die situasie wat ek myself tans mag in bevind. Maar tweerlei wil ek jou uitdag. Ek wil gaan sit en ek wil begin om 'n lysie te maak en te sê, dis die persone wat op hierdie oomblik naby my is, wat die Here op my lewenspad gebring het nou. En wat is my invloed, my bydra in hulle lewe? Kan hulle ervaar deur my teenwoordigheid, daar is 'n skaduwee oor hulle, wat vir hulle ten goeie is, wat vir hulle 'n mate van beskerming bring. Kan ek in die hand van die Here 'n instrument wees in die verband? En my gebed is dat die Here vir my sal wys wie hulle is, en hoe ek my gedrag nou kan inrig om die situasie wat hulle tans beleef, om vir hulle daardie beskerming, die gevoel van die nabyheid, deur my hande van die Here, die Almagtige, te bring. En mag die Here vir jou in hierdie week lei om ook dit te ontdek. En mag hy jou ook lei om te wys hoe ek en jy ons gedrag kan inrig sodat ons daardie skaduwee van beskerming en veiligheid vir ander kan bring. Ek groet jou. Mag jy 'n wonderlike week hê.